Hierdie is Rusty en sy crash kit. Sê net vir ons almal wat jy daai het. Kakpapier. Okay, maak oop die ander boks. Want dit spaar my vir 2 dae se toiletpapier. Hoef nie te gaan koop nie. Dis 2 dae wat jy hoeveel keer gaan jy toilet toe? Wel, Jy kan maar oopskeer, is in 'n boks. Hey, ek kry 'n radio. Wat Ja. kar? As hy het sy baie gecrash, toe dog ons nou maar almal ons chip en ons kry vir hom 'n radio vir sy nuwe kar wat hy gaan nou gaan moet aanskaf. Dink hierdie radio sal werk op 'n GSX Foundation? Jy sal behoort te weet wat jy hier gery. Ja, ek nou daar uit. Daar by uitgekom. Alright, wat het jy? 3D glasses. Okay, sit neer next. Nee, haal af, haal af. Bandage. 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 Nog bandage. And finally but not least, nog bandage. Alright, daar is butter. Hierdie is ja. Kopseerpille Okay. vir my vrou. Luister. Nog pynpille. Rubber gloves. Seker gloves. Ja, ek weet nie, met die twee weet ek miskien is dit kondome. Nee, so net voor. Ja. Ah, daar is sy. En die belangrikste drank. Wat is daai? Tanqueray. Gin and tonic. Okay. Begin vir ons hierdly lysie bo lees. O, bliksem. My naam is Rusty en dis die crash kit. Toiletpapier. Maar in geval jy so groot geskrik het dat jy jouself bekak, dis nooit 'n goeie ding as mense stop om jou te help en jy ruik maar kak nie. Have some self-respect en maak jouself skoon. Alright. Nommer 2. Gebruik die verbande om enige lekkasies op jou bike te stop. Hy het ons verby. By oliepyp wat 'n gat in het om die gat in jou tank te plak. Nommer 3, handskoene. Trek hulle aan voordat jy jou wonde begin ondersoek. Jy wil nie AIDS kry nie. Ek het dit kindersiekte gehad. Nommer 4. Gebruik die gin en watte om jou wonde skoon te vee. Moenie worry oor die klippies onder jou vel nie, dit groei toe en lyk fucking cool na 'n paar jaar. Nommer 5, gebruik die tonic water om die panados te sluk. Die panados maak jou bloed dun sodat die adrenalien makliker kan vloei en jy 'n langer rush het. Thanks vir die tip. Die tonic water sit ook die minerale soutte terug wat besluit het om te fok off toe jy so groot geskrik het. Nommer 6. Sit 'n groot stuk pleister oor jou linkertiet. Wat ons weet, jou ego is met sy fuck you in en jou hart is saam met jou bike gebreek. Liefde. Piet, Spakie, Ferdi, Karlien, Dave, Jenna en die Kawasaki man wie se bike hom nog geen kak gegee het nie. Rian. Sit die 3D bril op en besoek weer die ongeluktoneel. Dit behoort jou 'n beter diepte perspektief te gee en kan sodoende toekomstige vernedering vermy. Moenie worry dat jy soos 'n doos gaan lyk nie. Kan lyk met die bril op nie. Jy het klaar vir 1000 mense op Beyersstad hier gewys jy kan nie baie kry nie. Ah,